Almagtige God, Hemelse Vader. Here, vanoggend is ek swak, Here, maar wanneer my krag weg is, Here, en my hart voel swaar, wanneer die pad lank is en die laste groot lyk, Here, herinner my daaraan dat U naby is. Here, U is my toevlug, my vesting, my altyd teenwoordige hulp in tye van benoudheid. Here, U het in U woord gesê, die wat op die Here wag, sal hulle krag hernie. Hulle sal opvaar met vlerke soos die van 'n arend, Here. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal wandel en nie flou word nie, my Vader. So kom ek nou na U toe, moeg en uitgeput, maar steeds vashoudend, Here. Ek sal nie moed opgee nie, Here, want U het nie moed op my gegee nie, Here. Vul my met U krag, Here. Vernuwe my gees, herstel my gemoed. Laat U krag volmaak word in my swakheid, Here. Gee my genade vir vandag en hoop vir môre, selfs wanneer ek nie die pad verstaan nie, Here. Help my om U doel te vertrou. Selfs wanneer ek alleen voel, herinner my daaraan dat U saam met my stap, Here. Ek spreek lewe oor my situasie. Ek verklaar dat ek nie verslaan is nie, want hy wat in my is, is groter as dit wat in die wêreld is. Vader, lei my, Here, nie in versoeking nie, maar verlos my van die bose, Here. Here, dankie, my Vader, dat U my nooit laat gaan nie, Here. U my nooit begewe, U my nooit verlaat nie, Here. Ek kies om aan te hou. Ek kies om vorentoe te beweeg. Ek kies, Here, dat U altyd deur saam met my is. Here, nie deur my krag nie, Here, maar deur U sin. Here, help my om die pad te verstaan. In die naam van Jesus Christus, Here, laat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, ek kom sê vir U baie dankie, Here, vir dit wat U doen vir ons. In Jesus Christus naam, met baie danksegging. Amen. En amen.